Welkom by die hiperbariese eenheid van die Eugene Marais Hospitaal. Gun my die geleentheid om die rol van kommunikasie ten tye van die hiperbariese suurstofterapie met my en die personeel aan u te verduidelik. Ek gaan in hierdie video ook met u gesels rondom die potensiële risiko's en newe effekte geassosieer met hiperbariese suurstofterapie, sodat daar duidelikheid is by u oor wat u kan verwag ten tye van die behandeling en dinge waarvoor u moet uitkyk om te probeer om enige komplikasies of newe effekte te vermy. U veiligheid is ons eerste en grootste belang. Ons wil seker maak dat u deur die hele proses van hiperbariese suurstofterapie gaan met die minimum ongemak en met die maksimum veiligheid sodat ons 'n goeie proses van behandeling kan verseker. Binne in die hiperbariese tank gaan u blootgestel word aan 100% suurstof teen verhoogde druk. In die konteks van hierdie omgewing sou 'n klein vonkie potensieel katastrofiese gevolge kan hê in die vorm van 'n brand. Om dit te vermy, maak ons seker dat u 100% katoenklere aan het, dat u verkieslik geen rome of haarsproei of enigiets aan het nie, en dat u geen elektroniese toerusting saam met u neem binne in die eenheid in nie. Die elektroniese toerusting, al is dit 100% veilig, kan potensieel lei tot 'n vonk of statiese elektrisiteit kan potensieel bydra tot 'n brand. Tweedens word daar 'n bandjie rondom die arm geplaas wat die statiese elektrisiteit weglei en u veiligheid verder verseker. Van ons kant af word ons toerusting op 'n gereelde basis nagegaan om seker te maak dat ons aan al die veiligheidsvereistes voldoen en dat ons so versigtig as moontlik en so veilig as moontlik u behandeling doen. Die gemiddelde pasiënt het geen langtermyn neeweffekte of probleme wat hulle ore betref nie. Die sensasie is gelykstaande aan die drukkende gevoel wat jy ervaar wanneer 'n voertuig se deure almal op dieselfde tyd toegeslaan word, of die ervaring wat jy voel wanneer 'n vliegtuig hoogte verminder met die oog daarop om te kom land. Daai toename in druk in die ore kan potensieel gevaarlik wees vir die ore en kan lei tot sogenaamde barotrauma of selfs 'n oordom wat bars. Om dit te vermy, moet jy ten tye van die initiële proses van die toename in druk in die hiperbariese eenheid, jy mond 'n bietjie oopmaak, jy kakebeen 'n bietjie vorentoe druk en gaap. Terwyl jy dit doen, behoort die oordrukke te ekwilibreer. Party mense ervaar 'n klank binne in hulle oor en dis gewoonlik 'n goeie aanduiding van die feit dat jy oordruk kan ekwilibreer. As jy ervaar dat die druk te veel is ten spyte van die poging om te gaap, is dit die moeite werd om u mond toe te hou en net liggies te druk op die neus, maar nog meer soos wat 'n mens sou doen wanneer 'n mens 'n neus plaas en dit behoort die druk te herstel. As u nie verligting het van die drukkende gevoel op die oor nie, moet u asseblief met die hiperbariese operateur kommunikeer sodat ons onmiddellik die druk kan verminder of self stop. In uitsonderlike gevalle word pasiënte verwys na oorneus- en keelspesialiste toe om dan tydelike pypies binne in die oordrom te plaas sodat u dan in staat is om die oordruk te ekwilibreer. Hierdie is 1 tot 2% van ons pasiënte. Die oorgrootste meerderheid van pasiënte kan goed kompenseer vir hulle oordrukke sonder enige verdere prosedures. Maar kommunikeer gerus met ons terwyl u besig is met die behandeling. 'N Ander faktor sou insluit drukveranderinge op die sinusse. Dit is baie meer algemeen onder mense wat 'n aktiewe boonste lugweginfeksie ervaar. So as daar 'n boonste lugweginfeksie is, bring dit onder die aandag van die personeel. Ons kan probeer om met medikasie die stiewing wat jy ervaar in die sinusse te verminder, of ons kan eenvoudig net 'n paar behandelings oorslaan, 'n paar dae oorslaan en voortgaan met die behandeling wanneer jy dan herstel het van die boonste lugweginfeksie. Suurstof vlakke binne in 'n mens se liggaam neem dramaties toe ten tye van hiperbariese suurstofterapie. Tot so 'n mate dat die suurstofvlakke in die bloedstroom sogenaamde toksiese vlakke kan bereik. Suurstoftoksisiteit, oftewel suurstofvergiftiging, is nie iets wat algemeen plaasvind nie, as gevolg van die feit dat meeste van ons protokolle so saamgestel is dat ons die pasiënt se veiligheid kan verseker daarmee.
dit is toch moontlik vir mense om sogenaamde suurstoftoksisiteit van die brein te ontwikkel, vooral as daar 'n agtergrond geskiedenis is van trauma van die brein, soos in 'n hoofbesering, of as haar vorige geskiedenis is van beroerte, of as dit die persoon 'n vorige geskiedenis het van epilepsie. Die potensiële risiko gekoppel aan verhoogde suurstofvlakke binne die bloedstroom is dat die brein meer gesensitiseer word wat kan aanleiding gee tot konvulsies. Dit gebeur baie skaars, maar bring dit asseblief tot my inligting of noem dit aan die personeel wat na u kyk indien u enigsins simptome ervaar wat enigsins verband hou met u brein of senuweestelsel. Byvoorbeeld 'n springgevoel van die spiere in die gesig, 'n sogenaamde prodromale simptome van epilepsie waar daar u sekere flikkers ervaar of sien, is verseker die moeite werd om met ons te bespreek sodat ons daarvan kan kennis dra. Suurstoftoksisiteit van die longe is gelukkig baie skaars. Dit kan voorkom by mense met 'n geskiedenis van astma en dit kan ook voorkom by mense met 'n lang rookgeskiedenis. Oor die algemeen sou pasiënte wat suurstoftoksisiteit van die longe ervaar kort asem simptome ontwikkel. Indien enigsins 'n verandering van die vermoë om lekker diep te kan asemhaal, moet jy dit asseblief onder ons aandag bring sodat ons weer eens 'n paar dae se behandeling kan oorslaan en voortgaan met die behandeling wanneer u dan ten volle herstel het. Verval in bloedsuiker kom voor in meeste mense ten tye van hulle hiperbariese behandeling. Meeste van ons gaan dit nie eers agterkom nie as gevolg van die feit dat ons suikervlakke nog steeds normaal is nadat die suikervlakke geval het, maar in gemiddeld sou ons verwag dat pasiënte se bloedsuiker met 1.5 tot 2 millimol per liter val ten tye van 'n behandeling. Dis veral belangrik by pasiënte wat diabetes is, wat dalk vroeër die oggend medikasie gebruik het of selfs insulien gespuit het en nie voldoende glikose ingeneem het deur middel van hulle dieet nie. 'n Val in bloedsuiker kan aanleiding gee tot simptome soos bewerigheid en sweterigheid, en as jy op enige stadium hierdie simptome ervaar en dit erken as hipoglikemie of 'n val in bloedsuiker of nie seker is daarvan, en bring dit asseblief onder ons aandag sodat ons dit kan aanspreek. Ons gee vir al ons pasiënte suikerlekkers saam wanneer hulle in die hiperbariese tank inklim, en selfs ons diabetes word gevra om die suikerlekkers te neem wanneer hulle in die tank is, sodat mense dan die effek van die val in bloedsuiker kan omkeer. Hipoglikemie is ernstig, en as daar enigstens twyfel is na afloop van u behandeling of daar 'n probleem was met die bloedsuiker, het ons die toerusting om die bloedsuiker te neem en kan ons dan daarvolgens optree. Pasiënte se energievlakke kan fluktueer ten tye van die behandeling. Die fluktuasie in energievlakke kan wissel tussen party pasiënte wat verskriklik moeg voel na afloop van 'n behandeling en by jonger pasiënte waar hulle baie energiek voel en waar ons hulle basies moet waarsku dat hulle ooraktiwiteit kan verwag na afloop van die behandeling, juis as gevolg van hierdie toename in hulle metabolisme. By ouer pasiënte en veral by pasiënte met 'n lang rookgeskiedenis kan daar erge moegheid na afloop van die behandeling wees, en dit moet werk dat pasiënte daarvan bewus is en dat hulle dan verseker dat iemand hulle vergesel na die hospitaal toe en veral huis toe, en dalk miskien selfs hulle huis toe bestuur sodat mense nou nie 'n probleem het in die verkeer nie. Ten opsigte van oë, die gemiddelde pasiënt ervaar geen veranderinge ten opsigte van hulle visie of sig ten tye van die behandeling nie. By pasiënte oor die ouderdom van 50 waarsku ons dat daar 'n tydelike verandering kan wees ten opsigte van fokus en persepsie van sig, en indien daar dan enigsins 'n probleem is, behoort dit binne 'n paar minute na afloop van die behandeling te herstel. Dis as gevolg van die effek van die druk tydens die hiperbariese behandeling op die lens binne in die oog. By pasiënte met 'n familiegeskiedenis van katarakte mag dit van waarde wees om kennis te neem van die feit dat daar vinniger maturasie kan wees van die sogenaamde opasifikasie van die lens. So daar is vinniger verdigting van die lens wat kan plaasvind, wat daartoe bydra dat 'n mens dan vinniger gaan katarakte ontwikkel by mense wat alreeds onderliggende probleme het met katarakte.
dit is die moeite werd om het onder die aandag van die oftalmoloog of optometrist te bring wanneer jy hulle dan weer sien na afloop van die behandeling. As gevolg van die feit dat die hiperbariese tanks heeltemal deursigtig is met hoë graadse akriel, is dit moontlik vir mense wat selfs voorheen probleme gehad het met engtevrees om heeltemal te kan ontspan in die hiperbariese eenheid. Sommige pasiënte verkies om hulle oë toe te hou aan die begin en aan die einde van die behandeling en baie pasiënte slaap reg deur die behandeling. Ons kan u help met ontspanningsoefeninge om te verseker dat u die ervaring geniet. Skaars neurologiese effekte wat kan ervaar word in tye van die hiperbariese behandeling sluit in naalde en spelde of parestesie van die hande en die voete, veral van die vingerpunte. Dit kan basies net neerkom op 'n irritasie wat 'n mens van bewus raak. Party pasiënte wat onlangs chirurgie ondergaan het, kan ervaar dat daar 'n toename is van die sensitiviteit van die area rondom die wond. Pasiënte moet net daarvan bewus wees en is nie 'n gevaarteken nie, maar 'n effek dan van die verhoogde sensitiviteit van die senuwees van die hande en die voete en in die area waar daar voorheen geopereer is. Daar is ander skaars neuweffekte wat kan plaasvind wat nou nie hier genoem is op hierdie video nie. As jy op enige stadium enige simptome ervaar wat moontlik verband kan hou met die hiperbariese suurstofterapie, moet asseblief glad nie huiwer om dit met ons te bespreek nie. Ons sal dit graag met u bespreek. Indien dit glad nie verband hou met die hiperbaries nie, sal ons u geruststel en kan ons dan help om verdere ondersoek in te stel om te probeer vaststel wat die rede dan is vir u simptome. U veiligheid is ons eerste prioriteit. Ons veiligheid en u veiligheid word verseker deur goeie kommunikasie tussen u en die span hierso by ons hiperbariese eenheid. Moet asseblief nie huiwer om enige probleme met ons te bespreek op enige stadium nie. U veiligheid bly en sal altyd ons eerste prioriteit wees. Baie dankie.